Ons lees die oordeenking vir 28 April uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif vanoggend is net dankbaar. Ons teksvers kom uit Psalm 128 vers 3 en dit sê: Jou seuns is rondom jou tafel soos olyfboompies. Hoe lyk gesonde trots, gesonde liefde? Hoe lyk ware vreugde en bly wees oor ons kinders? In hierdie Psalm word die voorspoed van 'n man beskryf wat die Here ken en liefhet en dien. Die psalmdigter sê dat hy gelukkig en voorspoedig sal wees en dat sy vrou 'n vrugbare wingerdstok in sy huis sal wees. Sy seuns soos olyfboompies rondom sy tafel. Ons weet dat God se seën dikwels vir die mense in die Ou Testament aan sigbare, tasbare dinge verbind is. Voorspoed of gesondheid, 'n groot huisgesin of 'n lang lewe. Hulle perspektief het nog nie die blywende seën wat deur Christus gekom het ingesluit nie. Daarom kon hulle maklik uitverkore en selfvoldaan voel wanneer hulle soveel tasbare bewyse van God se seën ervaar. En die trots kon lei tot hoogvaardigheid en selfverheffing. Gesonde vreugde begin by 'n diep dankbaarheid oor al die gawes waarmee die Here jou seën. Wanneer ouers na hul kinders kyk, moet dankbaarheid hulle eerste gewaarwording wees. Ons moet die mooi kwaliteite en talente wat ons in ons kinders raak sien, waardeer. Uit dankbaarheid moet ons die beste in hulle na vore laat kom, selfs al verg dit skuur en skaaf, sodat hulle nog mooier kan word. Ons kinders moet weet dat hulle grootste doel op aarde nie selfverwesenliking is nie, maar om God deur hulle lewens te verheerlik. Wanneer ons kinders hierdie insig kry, is daar nie plek vir selfvoldaanheid nie, net dankbaarheid. Here, dankie dat U seën in U geleë is. Alles wat ons het en is, kom van U af, ook ons kinders. Ons is nederig dankbaar vir elkeen van hulle. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat hier beskikbaar is.